Haring word helder en nog helder en nog helder en nog helder en die feit dat Waar is hy daai UFO? Ag, hy satelliet. Ek weet nie, ek het hom ook nog gemis gister nou. Maar hy gaan nou daar waar die dorp meer lig het. As kom jy hom nie so lekker gaan sien nie. Is te veel lig daar. Jy gaan hom iewers dalk spot. Ja. Hy gaan hom nou foto's af te gaan neem, maar hy moet vinnig maak. Haring move vinnig. Iewers hier op die foon wys hy soos 'n wit kolletjie, John. Kyk, die nagvision is maar bietjie As ek met sleg. daar se foon gehad het, het ek geweet wat daai ding is nou. Ek weet. Ek het eintlik hier gestaan en gedink, eers en waar is Leon se girl se foon nou? Dat is daai ding nou uitgewerk, want yesterday. Lekker mense. Lekker soos 'n kwakka. Op gaai. En dan gaan ek jou, ja, never mind. Hy. Ja, never mind. Vergewe hom. Hy het gelukkig brieke gekry. Hy weet ten minste waar die brieke is, al weet hy nie waar die bike se brieke is nie. Daar het die satellite gekry, hy is net op pad, hy is daar by hom. Hy gaan nou by hom wees. Hy gaan nou basies oor hom gaan of verby hom gaan. Ek het hom nou hierso gesien, net hierso. Sodat ek net die mense hier wys, hy was daar Ja, gewees. net hier daai saucer moet daarin opkom. Check, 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 nog een, nog een, nog een, nog een. Ja. Hy gaan die kant toe. Hulle is besig om te check, bra, want daar's ietsie daar bo wat ek het jou gesê, chom, hoe jy hierdie UFO stories, chom. Mense dink, "Ai, hulle freaking sit so lekker daar in hulle huisies, die UFO het geland en opgepas." Ek wonder waar was dit? Meer in Kreeusdorp se kant, nee. Nee, ek kan ook nie sê nie, maar jy weet nie hoe ver is daai UFO nie. I mean, rarig mense, daar's die sterretjies. Jy kan hulle nie eers sien in die aand hier, skaars sien met hierdie night vision wat so sleg is. Daar is een sterretjie daar, soos julle kan sien. Daar's 'n sterretjie daar. Daai ding is nie vir 'n dondere ster nie. Daar is iets wat julle, en hy gaan meer hierdie kant toe. Hy trek alweer 30 grade, 30 grade links. Ja, hy gaan links. Hy trek nou, check al. Is jy nou nie? 2, 1, double clutch. Fucking god. So nou verduidelik my nou in die, ek weet hier is video nommer 2 mense, maar soos julle kan sien daar in die agtergrond wys die boompies hierso. Wys die boompies so bietjie. Nee. Daai ding het hier opgestyg. Hy trek al hier. Dis iewers hierso mense. So hoe's daai 'n ster? For the English people, that is not a star. I pointed at the trees. En I like it. The trees is seriously, this is en sien jy, nou gaan hy daai kant toe. Hy gaan daai kant toe, dan gaan hy op. Hy gaan daai kant toe, dan gaan hy op. Hy gaan daai kant toe, dan gaan hy op. Eyster. And yeah, I'm wondering why am I sitting outside, keep on looking at this bloody star coming up, up, up. Find myself to see we have actually found a UFO. Dit is doodreg, daai ding het opgegaan, want hy was nie so hoog in die En hy het meer langs gegaan weer. Hy was nie vir 'n volk so hoog in die lug nie. Ja nee. Jean-Pierre Taller se YouTube channel gaan weer hulle mense gesê 2026 comes with a big bang and surprise. I'm going to be catching things out of nowhere. This is why I say I can't tell you what I'm going to get.